Ons gaan saam lees uit 1 Johannes 2 vanaf vers 12, maar kom ons bid eers saam. Here, baie dankie dat ons u woord saam kan lees en dat ons kan weet u Heilige Gees wat in al u kinders in ons woon en werk, dat u ons ook herinner aan u woorde, aan u woord, aan alles wat u wil hê ons moet weet en doen. Hou ons nabij aan u, hou ons gehoorzaam. En dankie dat ons kan weet, ons het u as ons leidsman, ons Here, ons verlosser en ons voorspraak. Maar ons het hier die roeping van u ontvang, Here, om in u voetspore te volg. En daarvoor het ons u elke dag nodig. Dankie dat u ons lei en dat u getrou is. Dat u ook nou hier met en by en in ons is. Help ons elkeen om te hoor wat het is wat u wil hê ons moet weet en wat ons moet doen. Ons bid dit in die naam van Jesus, ons Here. Amen. 1 Johannes 2 van vers 12 gaan ons lees tot 17. Ek skrywe vir julle, liewe kinders, omdat julle sondes vergewe is in die naam van Jesus. Ek skrywe vir julle, vaders, omdat julle Jesus ken wat van die begin af daar was. Ek skrywe vir julle jong mense, omdat julle die bose oorwin het. Ek het vir julle geskrywe kinders, omdat julle die Vader ken. Ek het vir julle geskrywe vaders, omdat julle Jesus ken wat van die begin af daar was. Ek het vir julle geskrywe jong mense, omdat julle sterk is en die woord van God in julle bly. En julle die bose oorwin het. Moenie die sondige wereld en die dinge van die wereld lief hê nie. As iemand die wereld lief het, is die Vader se liefde nie in hom nie. Die wereldse dinge, alles wat die sondige mens begeer, alles wat sy oë sien en begeer, al sy gesteldheid op besit, kom nie van die Vader nie, maar uit die wereld. En die wereld met sy verleidelike dinge gaan verby, maar wie die wil van God doen, bly ewig lewe. Tot sover. Ons tekstvers is hier die laaste vers, vers 17. Die wereld met sy verleidelike dinge gaan verby, maar wie die wil van God doen, bly ewig lewe. Kom ons dink so 'n bietjie terug aan Jesus' bediening. Ek wil jou net so een verhaalkie van hom vertel, wat jy al baie gehoor het. Jesus het in Galilea daar in die dorp gewerk, en dan staan daar op 'n stadium het hy nou 'n bietjie besluit om in die platteland ook te gaan werk, en toe het hy die dorpie Galilea verlaat met sy disippels, maar hy het daar in Judea, in die omgewing, het hy gaan werk en baie wonders gedoen, baie mense geleer en verhoudinge gebou. En dan lees ons daarvan 'n spesifieke man wat hy ontmoet het en hulle het 'n baie interessante gesprek gehad oor die ewige lewe waarvan ons ook nou hier gelees het. Ek sal net nou verder vertel wat daar gebeur het. Terug hier by Johannes se brief. Ons tekstvers praat oor wie die wil van God doen. Bly ewig lewe. Nou ek wil net hier in die begin hierdie opmerking maak, want dis nie die hoofsaak vandag nie. Ek het in die verlede al 'n paar keer, ook hierdie jaar, gepraat oor die wil van God, en daaroor wil ek dit net weer duidelik stel. Die wil van God is Jesus Christus. Die Bybel is baie duidelik daaroor, dat God het die Gees van Christus in ons en vir ons gegee, en Paulus skryf ook, ons het die denkwyse van Christus. Ons het Christus in ons. Paulus sê in Galasiërs 2 vers 20, nou is dit nie meer ek wat lewe nie, maar Christus wat in my lewe. So as jy wil weet wat is die wil van God, en wat is die wil van God vir jou, die wil van God vir jou lewe is Jesus Christus, wat deur sy Gees in jou woon en werk, wat na vore moet kom. Die detail wil ek amper sê, sal die Here jou elke dag mee help, daardie is nie die ding waaroor ons moet wakker lê, wat is nou precies God se wil, en het ek nou per ongeluk buite God se wil gegaan nie, solank jy Jesus Christus uitleef, doen jy die wil van God. Maar wat Johannes nou vir ons hierso skryf,
is baie belangrijk en ek kan het niet sterk genoeg beklemtoon nie, want ek is oortuig daarvan, baie kinders van die Here mis hierdie punt. En dit is hoekom die wereld dalk lyk soos hy lyk en ons lewens dalk nie altyd is soos ons dink dit moet wees nie. Johannes sê, ons wat kinders van God is, is reeds volledig geseend. Ek kry die idee, kinders van die Here wag nog vir iets om te kom. Wanneer gaan die seën kom? Wanneer gaan ons nou nog deur die Here geseën word? Daar was op een stadium ook, ach en het kom so en kom en gaan met sulke tye deur die geskiedenis, dat Christene en kerke en geloofsgroepe vreeslik vas en bid, vooral ook in hierdie tyd voor Pinkster, en daar selfs Christene wat vir 40 dae vas en bid voor Pinkster Sondag, want dan gaan die Heilige Gees nou op een of andere manier weer, soos in Handelinge 2 uitgestort word. Dit is glad nie hoe die Here vir ons in sy woord dit leer nie. En dan gebeur daar nie iets vreeslik roerend op Pinkster Sondag nie, en dan gebeur daar maar eintlik weer niks nie tot volgende jaar, dan hoop en verwag ons weer dat daar iets wonderliks en interessant gaan gebeur of bonatuurlik. Maar, dis nie net rondom Pinkster wat het gebeur nie. Baie Christene leef die hele tyd so half in een staat van afwachting. Nee, die seën moet nog kom. En weet jy, hier staan nou waar ons nou gelees het, dat ons is geseend, maar die woord in Afrikaans het ons nou nie al hierdie, gelukkig het ons nie soos in Engels en Grieks tenses nie. Maar daar staan, dit het klaar gebeur. Nou, ek gaan nie alles herhaal nie. Maar hy sê hierso vir ons van vers 12 tot 14 en onthou, dis nie afdelings nie, hy praat sommer so lekker met ons en met sy gemeente en die mense vir wie hy skryf, dis nie die kinderkies het net dit gekry nie, jong mense het net dit gekry nie, vaders het net dit gekry nie, dis vir almal, hy sê wat ons almal in deel as gemeente is die feit dat ons sondes vergewe is, dat ons Jesus ken en die Vader ken, dat die woord van God in ons bly en dat ons die bose oorwin het. Dis vir almal waar. Dis toch nie net die jong mense wat die bose oorwin het nie. En hoekom is dit vir almal waar? Want almal wat in Christus is, deel in hierdie seën. As kinders van die Here moet ons nooit bang of skaam of vol verskonings wees, om voluit vir die Here te leef, omdat ons dink, ons is nog nie genoeg geseën daarvoor. Dit is een leen van Satan, wat ons net wil vasgevang hou, dat ons min of niks doen vir die Here en vir sy kerk en vir sy koninkryk. Want ek is nou nog nie so geseën soos my buurman, of soos iemand anders, of soos iemand wat voltyds in die bediening is nie. En dit geef vir baie mense net een verskoning om hulle gawes onder een emmer weg te steek. Ek wil vanochtend vir jy een paar tekstverse wys, want ek is ook bekommerd dat as ek dit net lees, dan onthou mense dit nie altyd nie, en dan wonder mense na die tyd al waar staan dit. So, Paulus sluit hierby aan. In Efesiërs 1 vers 3 tot 4 staan daar, en luister mooi wat hy sê maar dieselfde wat Johannes sê, hy sê aan God, die Vader van ons Here Jesus Christus, kom al die lof toe, hy het ons in Christus geseën met al die seëninge van die Gees wat daar in die hemel is, en so het hy nog voordat die wereld geskep is, ons in Christus uitverkies om heilig en onberispelik voor God te wees. En weer eens daar staan in die Grieks, hy het ons in Christus reeds geseën. Dit is nie iets wat nog moet kom of wat nou nog net so half en half gebeur het nie. Al wat ek hier ook moet verduidelik, onthou, Paulus skryf hier die Efesiërsbrief, dis sy plan vir 'n gemeente. Een van die kernverse in Efesiërs is daai mooi vers in 4 vers 16, waar hy sê, in die gemeente moet elkeen sy funksie vervul. Elkeen, nie net party nie, maar almal moet hulle funksie vervul, sodat hierdie liggaam homself kan opbou in liefde. So saam is die gemeente geseën met al die seëninge van die Gees wat daar in die hemel is. Hoekom mis ons hierdie punt? Hoekom dink enige gemeente of enige kind van die Here dat ons het net nie hierdie seëninge nie? Ander mense het dit, ander kerke het dit, ander Christene het dit, maar ek het dit nie.
Nee, elk een van ons en saam as lichaam van Christus, hier waar die Heere vir ons ook in die platteland neergesit het, is ons geseën met al die seëninge van die Heilige Geest wat daar in die hemel is. Hoekom sou God nou kom en sê, hing daai klompie daar op Alkmaar van Kodwana, kom ons geef hulle net so die helfte van die seëninge. God werk net nie so nie. Maar hoekom leef ons so, asof ons nog nie geseënd is nie? En Petrus sê precies diezelfde. Nou, ek het dit nou nie so besluit nie, maar dis hoofstuk 1 vers 3 tot 4 van Efesiërs en dis ook hoofstuk 1 vers 3 tot 4 van 2 Petrus. Daar staan, sy goddelike krag, weer eens, het ons reeds alles geskenk wat ons nodig het om te leven en om hom te dien. Alles geskenk. Dit kom deurdat ons hom ken, wat ons geroep het deur sy heerlikheid en mag. Deur dit te doen, het hy ons die kostbaarste en allergrootste gawes geskenk wat hy beloof het. Daardoor, en nou sluit hy by ons tekstvers aan, kan julle die verderf ontvlug, wat deur die begeerlikheid in die wêreld werkzaam is. En hieroor sal ek ander keer weer 'n ander boodskap gee. En deel kry aan die goddelike natuur. Ons het nou nie vandag tyd om nog daarby ook uit te kom. In Kolossense 2 vers 10 staan daar ook, ek het hom nie eers hier opgesit nie, Paulus sê, in verbondenheid met hom, met Jesus, deel julle in sy volheid. Ons deel nie net so in die helfte van Christus nie. In sy volheid staan daar deel ons in hom. In die 53 vertaling staan daar, julle het die volheid in hom, en in die direkte vertaling wat verlede jaar uitgekom het, in hom is julle met hierdie volheid vervul. En ons mis hierdie punt. As ons nie hierdie volheid raak sien en verstaan, dit is wat God alreeds vir ons gegee het nie. Maar wat Johannes sê is, die belangrike punt is dat ons moet nee sê vir die wêreld. Hy praat van die sondige wêreld, vers 15 tot 16, die dinge van die wêreld, hy praat van besittings en begeertes en dan van nog meer besittings. En in vers 17 praat hy van verleidelike dinge, wat ook maar begeertes kan wees. Nou hoekom? Want hy sê in die tekstvers wat ons gelees het, dit is dinge wat verbygaan, dit is tydelik, dit is van verbygaande aard, maar dit voel vir my, ons fokus daarop. Ons fokus ons hele aardse bestaan op goed wat verbygaan, wat tydelik is. En dan sê hy vir ons nee, dit moet nie so wees nie, maar dis nie net so ligte waarskuwingkie nie. Hoor hierso julle, pas op nou vir die wêreld nie. Johannes is baie ernstig hieroor. Hy sê as iemand die wêreld liefhet, is die Vader se liefde nie in hom nie. Nou hoekom lyk dit baie keer vir ons so of mense en selfs Christene die wêreld so liefhet? Weet jy, Jakobus sê dieselfde, die hele Nuwe Testament is mos die hele woord is deur die Heilige Gees geïnspireer, so die apostels stem saam oor hierdie goed en hulle het nie daar in 'n kamertjie gaan sit en besluit wat om te skryf nie. Hulle is allemaal in verskillende plekke besig om te skryf en die Heilige Gees inspireer hulle om hierdie goed vir ons te skryf. Jakobus 4 vers 4 sê, weet julle dan nie? Nou praat hy, want in elke gemeente daai tyd was daar maar 'n paar wat ontrou begin raak het. Weet julle dan nie dat vriendskap met die wêreld vyandskap teen God is? Wie 'n vriend van die wêreld wil wees, wys daarmee dat hy 'n vyand van God is. Kan nie die twee goed saam doen nie, jy moet kies, sê Johannes. Vriend van die wêreld, dan kan jy nie 'n vriend van God wees nie, sê Jakobus. Jesus het dit gesê in Matteus 6 vers 19 tot 21, moenie vir julle skatte op aarde by mekaar maak waar mot en roes dit verniel en waar diewe inbreek en steel nie. Maar maak vir julle skatte in die hemel by mekaar waar mot en roes dit nie verniel nie en waar diewe nie inbreek en dit steel nie. Waar jou skat is, daar sal jou hart ook wees.
Onthou julle die gelykenis van die saaier? Ja, natuurlijk onthou julle hom. In Markus 4 oor die verklaring van die gelykenis, klink het so bekend, daar so sê Jesus nou van daardie klomp mense, by wie daar die saad is tussen die onkruid gesaai, dan sê hy, dit is hulle wat die woord hoor. So dis nie een klomp sataniste of heidene of atheiste of mense wat daar in 'n vreemde land bly wat nog nooit van Jesus gehoor het nie. Dit kan mense in Suid-Afrika wees, wat die woord hoor, maar die sorge van die lewe en die verleiding van rijkdom en die begeertes na allerhande ander dinge, dit klink soos die wêreld, nê, kom op en verstik die woord en dan bly die woord sonder vrug. En dan ek sê nou nie, omdat iemand al baie geld het, hulle is verkeerd of kan nie hemel toe gaan nie, want God sien mense op verskillende maniere. Die woord sê nie geld is die wortel van allerlei kwaad nie, sê geldgierigheid is die wortel van allerlei kwaad. Het hang af of jy dit by mekaar maak en krampachtig daaraan vastklou, asof dit jou skat is, sê die Heer. Nee, jou skat in jou hart moet wees waar mot en roes nie verniel nie. Ons het dit nou gesing in Matteus 6 vers 33, het die Heere Jesus net een bykie verder aan, waar hy nou gepraat het van die mot en die roes, sê hy, nee man, hy sê, beywer julle allereers vir die koninkryk van God, en vir die wil van God, klink het soos ons tekstvers, dan sê, en dan sal die Heere ook vir julle al die ander dinge gee, maar dit moet eers kom, die koninkryk, kom eerste, nie laaste nie. Ek dink net te veel kinders van die Here se prioriteit is dalk so bietjie op hulle kop gekeer. Te veel mense sê, laat ek net, en hulle sê dit dalk nie hardop nie, nee, maar ons dink dit dalk, laat ek net eers gou my eie koninkryk bou. Laat ek net eers gou my eie goed, ek moet net eers my eie sekuriteit vestig, ek moet net eers vir my eie kan sorg. Eers vir my eie. Nee, Jesus sê eers vir die koninkryk. Allereers vir die koninkryk. Maar dalk gaan het nie oor prioriteite nie, want Jesus het nie gesê wat die prioriteite van vol is, sal die mond van oorloop nie, maar wat die hart van vol is. So dalk moet ons bietjie by die prioriteite, ek is baie keer geneig om te praat oor prioriteite, want dis prakties nie. Maar dalk gaan het verder terug as prioriteite. Dit gaan dalk by jou hart, wat jou hart van vol is. Johannes skryf vir ons hier een baie pynlike waarheid, een van die snijdende waarhede in vers 15, as iemand die wêreld lief het, is die Vaderse liefde nie in hom nie. So nee vir die wêreld, dis baie duidelik, en ja vir God sê hy, dit is ons tekstvers, sê ja vir God, maar dis nie een eenmalige ja nie, dit is daar die eerste ja ook, baie mense kan dit onthou, jy hoef nie die dag precies te kan onthou nie, maar daar is daar die eerste aanvankelike ja vir die Here. En maak nie saak wanneer dit was nie, intussen is jou lewe mos ja vir die Here. Maar nou is die goeie nuus ook, dit het reeds gebeur, ons is deel van die gemeenskap van ja vir die Here mense, dit is nie iets wat nog moet kom nie. En daarom skryf hy in vers 14, ons ken Jesus, ons ken die Vader, die woord woon in ons, ons het die bose oorwin. Ons is die ja vir God gemeenskap. Maar dis baie meer as net een keer sy ja sê, dis elke dag, dis jou hele lewe moet wys dat jy ja vir God gesê het. In Efesiërs skryf Paulus in hoofstuk 5 vers 1 tot 2 so, omdat julle kinders van God is, en hy julle lief het, moet julle sy voorbeeld volg. Lewe in liefde, soos Christus ons ook lief gehad het, en om ons ontwil sy lewe as 'n offergawe gegee het. Hoor julle, dis een daaglikse leefstyl, lewe in liefde. Dis nie iets wat jy so af en toe kan doen, wanneer jy krag het, of wanneer jy tyd het, of wanneer jy lus het nie. Hierdie is nie soos 'n geboortesertifikaat wat jy kry, en as jy baie bly, wel die kinders is nou nie so bly nie, want die ouers is maar bly as hulle die kindse geboortesertifikaat het, maar dan gaan leaseer hulle om,
En baie keer as die kinders bietjie groter is, dan wys ons dit vir hulle. Of hy's in die album saam met hulle baba foto's ingeplak. Daar is jou geboortesertifikaat. Nee, ons het nie veel erg aan 'n geboortesertifikaat nie. 'N Kind van die Here het 'n wedergeboortesertifikaat. En 'n wedergeboortesertifikaat werk anders. Dis nie iets wat jy kan liaseer en net so af en toe weer kyk of hy nog daar is of om vir iemand wys nie. Wedergeboortesertifikaat, jou lewe wys dit. Almal moet dit kan sien. Elke dag. Daardie ja moet ondubbelsinnig duidelik in jou lewe wees. Mag nie ergens geliaseer wees nie. Jou lewe moet 'n duidelike nee vir die wêreld wees en 'n ondubbelsinnige ja vir God. Dis hoekom ons teksvers sê die wêreld met sy verleidelike dinge gaan verby. Johannes wil amper vir ons sê, wie sal nou so dwaas wil wees om daaraan vas te hou, aan iets wat tydelik is? Sê nee daarvoor. Anders wys jy dalk vir die wêreld waar jou liefde lê. Jou liefde moet wees vir God, ja vir God en vir sy wil. En nou terug by Jesus daar in Judea in die platteland, kom hy by die man kom na hom toe en hy sê, Here, Meester, ek wil met u praat oor die ewige lewe. Hoe kan ek ook die ewige lewe kry? So, wat 'n goeie daad kan ek nog doen? Sê Jesus vir my, wat 'n goeie daad? Wat 'n goeie dade het jy nou al gedoen? Jy moet maar die gebooie nakom. Dan sê hy, nee, maar ek kom al die gebooie na. Dan noem hulle die gebooie so op. Hy sê, nee, ek doen hulle klaar, almal. Ek kan hulle almal so aftik, ek doen hulle, ek is 'n goeie mens. Dan staan daar in een van die evangelies dat Jesus het nogal die man lief gekry. Hy het 'n deernis vir hom ontwikkel onmiddellik en hy sê toe vir hom, jy kort nog net een ding. Matteus 19 vers 20. Die jongman het gesê, in watter opsig skiet ek nog te kort? Jesus het hom geantwoord, as jy volmaak wil wees, gaan verkoop jou besittings, jou wêreldse goed, en gee dit vir die armes, die geld, en dan sal jy 'n skat in die hemel hê, en kom dan terug en volg my. Weet julle, en ek wil elke keer huil as ek hierdie vers lees, toe die jongman dit hoor, het hy bedruk weggegaan, want hy het baie besittings gehad. Hoe kan iemand sy rug op Jesus draai, omdat hy baie wêreldse goeders het? Die wêreldse goed gaan verby. Sê ja vir God, want daarin lê die ewige lewe. Kom ons bid saam. Here, u weet dat ons almal al vir u ja gesê het. U weet ook dat daardeur het ons ook vir die wêreld nee gesê. Vir die tydelikheid daarvan, vir die tydelike dinge, vir die verleidelike dinge. Help ons om elke dag ons rug op die wêreldse dinge te draai. En om met ons lewe elke dag te wys dat ons vir u ja gesê het. Dankie dat u deur u gees ons help daarmee, Here. Dat u ons gedurig aan die elmboog vat en vir ons saggies sê, kom, ek wys jou die beter pad. Help my ook om die beter pad te loop. Die regte pad. Ek bid dit in Jesus se naam. Amen.